van jou boektitels wat alles met S begin? Nog vir jouself van 'n bik. Van jouself vir jou moet nie kort vra, dan skryf jy net nie genoeg as nie. Nee, wat vaardigheid kom binne 10 bladsye om te skryf. So dis ek het die eerste boek geskryf, dit was skoon op 'n ander titel gehad. Toe sê een van my kan nie daai titel gebruik nie. Kan ander titel sê my kan daai titel gebruik nie, maar en want is reeds die mark of was dit so weergawe daar van die mark en toe op die ou en dit vat ons nou skoen op en dit kom oor die gas teorie is skoen op so ver te klaar. Toe met die tweede boek het ons nou moet gebreek. En toe weet ek nie waar om nou gaan ek titels vandaan kry nie en toe ek my vriende oorgenooi en hulle gesit en ek het gesê hier is hier HT skryf vir my alles in die S wat S en as jy vir my wat kan 'n goeie boektitel maak het S. Toe het ons my lys gemaak wat hulle dink goeie boektitels kan wees en ek werk nou nog met die lys af. Ek was al desperaat en ek het die AWS gevat, die Afrikaanse woordlys spelles, letterlik deur daai ding gewerk en op my kaak kom en kopskoot kom toe weet ek presies nou. Ek was net 'n bietjie by die storie op daarop.